Ek weet wat jy doen, want ek was ook daar. Kom ek vertel jou gou-gou. Jy staan in die oggend op. Dis gewoonlik 'n Maandagoggend. Nou besluit jy, vandag is die dag wat ek my e-boek gaan launch, my dieetplan gaan uitgee, my oefenprogram gaan uitgee. So baie, vandag gaan ek dit doen. Jy save elke foto, elke video. Vanaand moet jy daardeur werk as jy van die werk afkom. Nou werk jy daardeur, jy kyk alles. Jy raak oorweldig, jou brein is besig om te overload. Jy begin twyfel in jouself en dan besluit jy, kom ek gaan slaap hoor. Môreoggend staan jy op, dan gee jy op. Jy gee op. 'n Paar weke later staan jy maar weer op en dan draai jy maar weer die hele siklus van voor af. Die harde waarheid is nê, hoe ons hierdie siklus gaan breek, is nie om meer en meer inligting in te vat nie. Hulle almal sê in elk geval net dieselfde ding. Ons het nodig om 'n eenvoudige plan te volg. 'n Mens wat ons vat en stap vir stap saam met ons deur hierdie proses gaan. Ons gaan nie bo by Mount Everest uitkom deur om net te hardloop nie. Jy gaan nooit daai punt bereik nie. Jy's nie 'n maratonhardloper nie. Jy wil nie daar bo kom en moeg wees nie. Jy moet fokus op die klein stappe. Die plek waar jy letterlik jou goed kan bou. Jou selfvertroue kan bou. Dan kan jy werklik vorentoe beweeg. Dan gaan jy nie meer elke week van voor af begin nie. Ja, daar gaan dae wees wat jy nie wil aangaan nie, maar ek beloof jou, môre gaan beter wees. Dis presies hoekom ek so flippin excited is oor hierdie webinar wat Lisel hierdie week hou. Dis letterlik daar en is free, waar sy vir jou wys hoe om die aksie te neem, maar sonder om aan jouself te twyfel. Hoe om die done for you system te volg, maar sonder dat jy frustreerd raak en nie weet wat om te doen nie. So as jy regtig gereed is om hierdie siklus te breek, comment "webinar", stuur ek vir die inligting aan. Anders, as jy nie wil hê iemand moet sien nie, DM my.